Goeiemôre julle, goeiemôre. Dit is maandag en ek hoop dat julle 'n heerlike naweek gehad het. Ons naweek was stok en blok vol geweest, maar dit was so lekker geweest. Gister se diens was ongelooflik lekker om almal te sien by die kerk en sommer die jaar se aan die gang te kon kry. Vrydag was dit jeug geweest. Dit was net 'n lekker naweek geweest. Koos, lekker om vir jou hier te sien vanoggend. Jy's ek al terug in George. Jolandi, welkom, daai die Kaap uit Kaffi, Elmarie, Elsabie, Henry julle en Veronica daai Pretoria uit. Baie welkom vanoggend. En natuurlik die res wat later inskakel en die res wat aanlyn kyk en nog nie kommentaar gelewer het nie. Welkom vir julle ook vanoggend so op 'n vars en splinternuwe maandag. Piet, welkom vir jou Gerard, welkom vir jou Annette julle. Ek neem aan Bennett is ook daar langs jou. En welkom. Vir ons praat oor vrymaak van sukses, om vry te wees van sukses. En dit is my nogals belangrik, want onthou julle, ons het so ruk terug gesels oor die horisontale lyn en die vertikale lyn. En solank as wat ons sukses op die vertikale lyn soek, gaan ons altyd iemand teleerstel. So vir my lê die grootste stuk genade daarin dat mens vry is van sukses. Hoe sal mense dit dan met 'n beter woord wees vir dit, want sukses is nie sleg in itself nie, maar as jy die hele tyd die sukses by mense gaan soek of die erkenning by mense gaan soek, gaan jy ergens teleurgestel word. Jy gaan net ergens teleurgestel word, terwyl jy weet eintlik dat op 'n vertikale lyn is jy reeds reg met God, het jy reeds aanvaarding en kry jy reeds erkenning by God. By 'n vertikale lyn gaan dit altyd gebeur dat daar mislukkings gaan gebeur, daar gaan altyd gebeur en gaan altyd teleurstellings wees. So vir my in itself lê die vrymaak van sukses daarin dat ons genade beleef by God. Jy sien, dis 'n menslike strewe om die hele tyd van sukses tot sukses, om heeltyd goed te voel oor onsself en heeltyd te weet maar ek is reg. En dit is 'n menslike streef wat ons die heeltyd het. En dit gebeur tog met ons almal. Dit gebeur tog met ons almal. Maar wanneer ons by 'n plek kom dat ons op 'n horisontale vlak die heeltyd erkenning, die heeltyd goed wil voel oor onsself, die heeltyd sukses op daai vlak wil bereik, dan gaan mens by 'n plek kom waar dit nooit genoeg gaan wees nie. Jy gaan nooit genoeg voel dat ek genoeg gegee het nou nie. Jy gaan op 'n plek voel wat jy voel maar ek moet meer doen. Sien, terwyl ons leer by Jesaja 32 dat ons reeds die sekerheid het by God, dat ons genade beleef het by God. En Jesaja 32 vers 17 sê die volgende vir ons: wie reg doen sal vrede hê, wie volhard in reg doen sal vir altyd rus en sekerheid geniet. En dit is dit, net om te sê maar as ons in God se geregtigheid is, in God se genade is, as ons aanhou daarmee, dan sal ons hierdie rus en hierdie vrede reeds beleef. En dan het ons nie nodig om van sukses tot sukses en om erkenning te kry en dit te spring, want jy sien erkenning en sukses hou ook maar net 'n kort rukkie. Tot en met wat ons weer sukses soek of weer erkenning soek. Dis vir my al so bodemlose put. En daarom is my belangrik so in 'n maandag wanneer ons begin met 'n nuwe week, net weet ek kan sê maar ons erkenning lê by God. Gister het ons Jesaja 43 vers 1 tot 4 gedoen in die diens. En daar is spesifiek die laaste vers wat sê God is lief vir ons en hy ag ons hoog. En ons moet dit onthou vanoggend en ons moet dit hoor hierdie week ook, dat God ons hoog ag en dat hy lief is vir ons. Ek sien een van die verhale van Paulus staan vir my so uit en hy sê een van die suksesverhale van Paulus is dat hy suksesvol was in kerkplanting, nee, in die manier hoe hy koninkryk geserveer het en hoe hy dit gedoen het. Maar 'n belangrike kopskyf wat hy gemaak het, is dat hy nie sy sukses heeltyd in mense gesoek het nie, maar in God het hy erkenning beleef en het hy rus en vrede beleef. Daarom kon sy omstandighede die heeltyd verander,
en het hy nog steeds vrede beleef. In hierdie gedeelte sê ek net so 'n bietjie meer, hy sê, ons gee niemand enig aanstoot nie, met die bedoeling dat ons bediening nie geblameer moet word nie. In elke opsig laat ons ons ken as diensknegte van God, die dan houde te volhard in swaarkry, in nood, in benauwdheid, in katshoue, in tronke, in oproere, in uitputtende arbeid, in slapelose nagte, in hongersnood, het ons opgetree met integriteit, met begrip, met verdraagsaamheid en vriendelijkheid, deur betoning van die teenwoordigheid van die Heilige Gees. So, jy hoor daar sê dat hulle gevestig is, geplant is in Christus, in die Heilige Gees, deur opregte liefde, deur die boodskap van die waarheid en in die krag van God. En dan hoor jy aan die einde, ons tree op met die wapens van geregtigheid in ons regterhand en ons linkerhand. En spesifiek in hierdie gedeelte, kan julle gaan lees in vers 10 ook, aan die einde staan daar so, hulle lyk of hulle niks het nie, maar toch het hulle alles. Nou sukses in wereldse terme sê vir ons, dis mooi karre, dis mooi dit, en ja, dit is so. Maar sukses lyk ook anders in die koninkryk, wat ons sê, maar hierdie is niks eintlik in vergelyking met wat ons by God het nie. En Paulus hulle het dit gesnap, te weet dat wat se tye, wat se omstandighede ook al daar is, wat se verdrukking hulle ook al beleef, het hulle vrede in God, het hulle rus in God. So ek weet hoe lyk jou lewe vanoggend en ek weet nie hoe lyk die plekke waar jy rus en vrede en sukses en erkenning soek vanoggend nie, maar hoor net vanoggend weer, dat God ons vrede en ons rus en ons sukses en ons erkenning is, en dat niks dit verander nie. Niks kan dit skuif nie, niks nie. Mag jy met daai wete hierdie week aanpak, mag jy jou maandag aanpak met hierdie wete, dat God vir jou is en nie teen jou is nie. Vrede vir jou, ons sien vir mekaar dan weer môre oggend. Groete daar so Niels, ek sien julle het bygekom en Wilma, lekker om vir julle ook te sien hoor. Lekker week julle, ons gesels môre weer.